Hier is ek weer met my bright bippie voor jou deur. Goeiemiddag, dames en here, appels en pere, kom ons gesels gou oor die afgelope weke se gebeure. Anyway, ek het geweet toe ek die video maak dat ek kritiek gaan kry en dat daar mense is wat nie saam my sal saamstem nie. En ek blame jou nie, want jy het die rede of jy het die reg om so te voel soos jy lyk. Anyway, wat ek wil net hê julle moet vir my verstaan is as 'n rede vir alles of die rede vir my hele opinie in die eerste plek is die way julle dinge doen. Dit gaan oor etiket, menswaardigheid en mentaliteit. En dis nie iets wat ek moes of wat ek hoef te gaan geleer het om dit te weet nie. My ma het dit vir my geleer toe ek 'n kind was. En dit is wat my opset, dit is wat my gerief, die feit dat taxbetalers soos doodstil is. En julle wat so strike, is julle ouers dan nie deel van die mense wat nou die tax moet betaal om al die damages reg te maak nie? Is 'n geweldige klomp geld wat kan gebruik gewees het vir iets anders. Julle land se ekonomie is 'n food chain. Vir elke ding wat daal, moet daar iets gelig word sodat dit kan balanseer om compatible te bly met ander lande. As ons nou alles moet verniet kry, dan weet ek nou regtig nie meer hoe gaan die land cope nie. Want seriously, pads. Oh my word. Pads is nog 'n government issue. Reg genoeg, dames, julle vra nie om handstonde te kry nie. Maar seriously, hy is nou amper so, julle wys nou presies nou regtig nou, julle wys uit dat julle is besig om iets te soek om die hele protest ding nou te support. En wat my nog opset. Hoe vra jy 10 gig data vir 'n res wat klaar free wifi het? Ek verstaan nie dat julle argumentering daar of wat julle rede vir daai nie. Ek verstaan dit nie. My ding is net die. En ek kan nie dink dat julle geskok is. Sê vir my, hoekom het jy geskok? Oh, ek kan nie glo die polisie skiet vir hulle nie of die polisie arresteer vir hulle nie. Hoe het jy gedink? Jy breek aan af. Vir elke aksie is daar 'n reaksie. Gaat nou tot by enig iemand se area of gaat breek iemand se huis in. Of course gaan jy gearresteer word of breek iemand se ruitte of breek brand iets af. Of course gaan jy gearresteer word. As deel van die land se wette. Jy mag nie goed breek wat die joune is nie. Al wat ek vra is, ek sê dat ek nie saam julle simpatieer nie. Al wat ek vra is toon waardering vir dit wat aan julle toegeken word en dit wat vir julle gegee word. Dis 'n voorreg om te studeer, dierbares, en nie 'n reggie. So toon waardering. Dis al wat ek vra, toon net waardering. Want ek verstaan nie. Dis hoekom ek voel soos ek hier lyk. En reg genoeg, ek mag nie gaan ek gaan leer het na matriekie. Maar soos ek weer eens sê, dis goed wat my ma vir my by die huis geleer het, wat sy as persoon moet weet, mentaliteit. Kom man, kom reg. Los julle kak.